Ek is Pieter Lagrantie. Ek is deel van Valpan Boerdery. So, ons boer met beeste, kommersieel beeste wat ons het, en ons is aan die saaiery wat ons ook te doen het. Ons het vir ons Mara van deelgemaak, want ons het kyk na die bulle se gehardheid. Hulle voete, alles is aard by ons en alle. Die bul wat hier so te staan, jy kan het duidelijk sien, jy hoef niks, daar is nie amper woorde om dit te sê nie. So, jy kan sien sy diepte, alles wat die bul het. Kyk hoe mooi kyk hy vir jou. Nou, dit is hoekom ons 'n deel het van ons kudde. Want hulle maak het net makkeliker vir ons ook om met die kalvers en die speengoed aan te gaan. Maar ons is baie tevrede met die bulle wat julle aanbied te goed vir ons kommersiële kuddes. Ons het nog nie een probleem gehad oor sulke goed wat ons moes nakom en vir julle sê daar's foute nie. Ek wil ook nie baie dankie sê aan Boshoff Bonsmara. Ons is baie jare lange koper by julle en het vertrouwe in julle genetika.